Goeiemôre, good morning en hartlik welkom. Hallo daar, hallo daar, hallo daar. Ja, ons is hier so, trek so lank vir jou stoelnader, skink nog 'n koppie koffie, want ons is hier om vir jou vir die volgende uur heerlik te vermaak. Maar nou is my vraag, waar is my koffie, Pieter? Want Ja. hierdie is nou amper klaar. Jy moet fokus. Ek het ook verkeerdelik vir jou 'n teetjie daarin gesit, Ja. maar ek sal vir jou koffietjie kry net hierna. Baie dankie. Soos wat jy gaan maak net hierna. En jou woord is mos jou eer, nê? Nee? Daar sy. Daar sy. Nou ja, daar is baie wat voorlê op vandag se program. Volhoubaarheid is 'n tema waarop ons daagliks moet fokus en die Ecological Awards vier al 15 jaar Suid-Afrikaners wat werklik 'n verskil maak. Ek wonder of jy een van hulle is. Wat regtig 'n verskil maak. Ja, Pieter. Op my manier doen ek maar 'n ou ietsiekie hier en daar. Ek bedoel elke oggend met 'n lied in die hart hier by Goeiemôre Good Morning. Goed, ons gesels later met die stigter, so bly ingeskakel daarvoor. Daarna skakel ons ook oor na Nieu-Seeland en dit na Westlake Boys High School. Ons gaan gesels oor hulle rugbytoer in Suid-Afrika. Chantel Hall deel haar inspirerende storie oor nuwe hoop om vir kinders met akondroplasie te help en dan 'n sensasie terug. Jy kan mos sien ek is opgewonde. My gunsteling plate joggie met 'n energieke remix van die liedjie Agter elke man. Oi man, solank as daar 'n vrou staan. By Goeiemôre Good Morning. Voor, langs en agter elke man. Hoe lekker is dit? Daar het jy dit nou. Opwindende lekker program wat voorlê. Weer eens hartlike goeiemôre as jy nou eers by ons aangesluit het. Ek het baie goeie nuus vir Suid-Afrikaners, Els. Ja, Hoe gereeld kry jy 'n spam oproep? daagliks. En meer as een keer per dag. Weet jy, in my bedryf het ek ook geleer, of in ons bedryf, maar as kunstenaar en goeders, jy wil nooit 'n oproep mis nie, want jy weet nooit wanneer is dit nou 'n bespreking of iets. Precies. Dit mense met 'n navraag nie. En die ouens het mos nou al so kreatief en slim geraak, dan sien jy 016, dan dink jy okay, dit kom uit hierdie area van die land, of jy sien. En dan antwoord jy die ding, hi. Ja, maar deesdae is dit selnommers ook. Die Selnommers. selfoonnommer, jy kan voorheen kon jy altyd kyk en jy kon dink, okay, dis 'n landlyn, miskien is Ja. dit jy weet een van daai oproepe, maar deesdae is dit net jy kan nie onderskei nie. Either or, maar hoor net hierdie goeie nuus. Vir Suid-Afrikaners wat moeg is vir spam en bemarkingsoproepe en boodskappe, nuwe regulasies het nou onder die Verbruikersbeskermingswet tot lig gekom om amptelike opt-out stelsel wat deur die Nasionale Verbruikerskommissie bestuur te word in te stel. Hierdie stelsel beteken verbruikers kan hulle self registreer om geen direkte bemarking te ontvang nie, hetsy vanaf spesifieke maatskappye of van die hele bedryf. Aan die ander kant gaan bemarkers nou verplig wees om te registreer op hierdie stelsel en hulle registrasie jaarliks te hernie, hulle databasisse gereeld skoon te maak en seker te maak dat hulle nie mense wat die opt-out opsie gekies het kontak nie. As hulle nie aan hierdie verpligtinge voldoen nie, kan hulle swaar boetes wat tot R1 miljoen of 10% van hulle jaarlikse inkomste kan wees kry. Registrasie vir die publiek begin in Julie en die doel is om 'n einde te maak aan die konstante, ongevraagde oproepe en boodskappe. Daar het jy dit nou. Daar het jy dit Is 'n vat so. swaar straf, né? Dis nogal 'n baie swaar So straf. ek dink dit is iets wat maatskappye baie ligtelik sal opneem. Nee, ek glo ook nie so nie. En my vraag is nou, gaan jy opt-out, gaan jy registreer daarvoor of gaan jy dit ook maar net laat verbygly en hoop die maatskappye pla jou nou minder? Weet jy, daar is nou 'n interessante teorie, want hulle gaan dalk oor die algemeen 'n bietjie meer versigtig wees, Ja. né? So mense sal dit waarskynlik maar dophou. Nee, ek gaan opt-out. Gaan jy? Ek gaan Ja, maar opt-out. dan val ek ook in. Kan ek solank iewers registreer dat ek net daar kan in en opt-out, want dit raak 'n nuisance partykeer. Ja, en jy weet wat, daar's nou toepassings wat veronderstel is om jou te waarsku. Maar dit werk ook nie altyd so effektief nie. Ongelukkig nie. Nee, hulle het die loopholes ook daarvoor gekry. Maar nou ja, baie dankie daar vir daai stukkie goeie nuus en ons gaan voort met lekker nuus. Ja, sommige mense sal sê van een pes na 'n ander. Dis nogal sterk gestel. Gauteng beleef tans 'n kommerwekkende toename in malaria gevalle met 414 infeksies en 11 sterftes en net die eerste 3 maande van 2026. Nou dis reeds meer sterftes as in die hele 2025. Gesondheidsowerhede sê die stygings hou waarskynlik verband met mense wat oor die feesseisoen na hoë risikogebiede soos Limpopo, Mpumalanga gereis het, of liewer Mpumalanga gereis het, en met die virus teruggekeer het. Die departement waarsku mense om nie simptome te ignoreer nie en beklemtoon dat vroeë behandeling lewens kan red.
Dis ernstig hoor. Baie ernstig. En ek dink 'n mens hoor van malaria en hulle sê nou en dan ook vir jou gaan drink 'n malaria pilletjie of wie weet, wees net voorkomend. Ja. Maar nou ja, dis kommerwekkend. Ek wonder of sommige mense bietjie meer kansse vat of waag. Ek dink so. Ek Jy het weet- ook kans gevat, ek moet eerlik wees, maar hierdie het my nou weer 'n bietjie skielik laat warm kry en besef, nee, wag 'n Ja. bietjie, maak seker. Want ek dink as 'n mens nie in 'n provinsie bly wat so erg getuister word nie, dan kan 'n mens dit baie maklik onderskat. Dink jy ons as Gautengers is ook dan maar juis oor dit voel ons, ag, dit gaan met ons gebeur nie. Hoe gaan dit nou wees as ek nou vir die naweek daarheen travel? Maar dis dan wanneer jy ongelukkig is. Presies. Nee, ek dink dit is op die einde van die dag dit is baie moeilik. So ek dink is maar nodig om daai voorsorg te tref. Ek weet, jy het nou verwys na die pille, nê? Is dit Ja, reg? jy Het ek kry mos 'n myself pilletjie verbeel? wat jy kan drink. En is daar nie 'n armbandjie ook nie? Ek dink daar's 'n Daarvan het ek armbandjie ook wat jy al ook kan dra. gehoor. Ja, inderdaad. So dit is maar ek dink dit is maar nodig vir enige iemand wat heen en weer reis. Tref die regte voorsorg, maar moenie wegbly nie. Jy weet. Ja. Het ons nie iewers ook al gehoor dat die ouens sê pas op vir die kakkerlakke in die tas of wat was die storie gewees? Ons die owerhede het ons gesê. Ja. Nee, dit kan nogal 'n groot probleem wees, maar ek dink jy weet daar's nee. Hæ? Hoe akkuraat is daai geluid? Het jy hom al sien, hy mos net so gaan slaap. Miskien jou lelike dier. Doen jy iets om jy weet daar's mos 'n verskillende goed wat 'n mens kan doen om net muskiete oor die algemeen te verjaag. O nee, Gonna, ek kry mos van daai goed wat jy inprop by die muur. O ag wat ek weet nie wat dis dalk 'n verkoopsfoefie. Ek weet nie of daai goed regtig werk nie. Al wat werk is net so. Ek dink jy sou sê jy spuit dalk vir jou ietsie aan. So nou en dan, ja, maar baie kere dan gebeur dit ook mos dat jy daar sit en sê, "O, ek het dit vergeet." Of jy brand maar 'n kersie. Wat is dit? Citronella? Ja. Dit werk nogal gewoonlik. Ja. So daar sit. Dis die een dingetjie wat ek kan onthou. Citronella, andersins daai spuitgoedjies. Andersins Daar sê. doen of whatever. Wel, hoe dit ook al sy. Ek dink 'n mens sou hoop dat hierdie gevalle jy weet aansienlik meer afneem. Want as 'n mens dit nou vergelyk met verlede jaar, dan is dit soos wat jy ook nou gesê het kommerwekkend. So ek dink ons moet dit baie meer ernstig opneem as wat 'n mens dink. Nou goed. Crème Classique Skincare for Life. Maak nie saak hoe of waar. Crème Classique is altyd daar. Beskikbaar by uitgesoekte Dis-Chems en onafhanklike apteke, Takealot of aanlyn by Crème Classique. 2 kykers kan elk 'n Crème Classique geskenkpak ter waarde van R2800 wen. Skandeer net die QR-kode hieronder om op Facebook en Instagram in te skryf. Lekker. En dis nie te versmaai nie, hoor. Daai geskenkpakke. Ek wonder of ek self dalk onder 'n skuilnaam sal kan inskryf. Skryf in. Het jy al 'n skuilnaam? Het jy al aan 'n skuilnaam gedink? Nee, ek het nie. Maar dit is baie belangrik om kennis te neem van die feit dat jy nêrens anders kan inskryf nie. Dis net deur hierdie QR-kode te skandeer en dan deur Facebook en Instagram dit te doen. Ons is nou weer terug. Dink aan jou inkomste as hierdie skapie se wol en hierdie skeermes. As jou huisverband, karskuld en na stygende lewenskoste afkom, bly daar nie veel oor nie. Jy kan nie 'n skaap verder as die vel skeer nie. Moenie dat skuld jou keel afsny nie. Kontak Skuldhulp vandag en ons sal namens jou met jou krediteure onderhandel om jou bates en waardigheid te beskerm. Skuldhulp, Afrikaans, regverdig, professioneel. So it's just Peter, is it? Avontuur wag daar buite. Okay. Nuwe ervarings. Natuurskoon. En vuil voete. Kuier om die kampvuur. Deel visvangstories. En selfs 'n paar spookstories. Tentco, jou volgende avontuur begin by ons. Kom ons snap na Lettabong Lodge, jou eko-vriendelike paradys in die hart van die Waterberg. Geniet luukse safari tente, bou jaar in ons waterpark of ontspan in ons restaurant.
Daar is avonture vir die hele gesin. Van wildritte tot staproetes, daar's iets vir almal. Ervaar die rustigheid van die Bosveld, net 2 uur vanaf Pretoria. Boek nou by Lettabong Lodge, waar onvergeetlike oomblikke wag. Om 'n voertuig te finansier kom met baie voorwaardes, maar Refinance 'n Car bied motorfinansiering met voordele. Het jy vasgeteken op 'n hoë rentekoers? Wil jy die terme van jou lening herstruktureer? Wil jy geld teen die boekwaarde van jou voertuig leen? Of kort jy finansiering op die koop van 'n privaat voertuig? Refinance 'n Car het 'n oplossing vir jou. Refinance 'n Car, motorfinansiering met voordele. We're looking for South Africa's eco-champions to join us in building a healthier, happier, more sustainable world to live in. Are you one of them? Or do you know somebody who is? The Ecological Awards showcase individuals, organizations, products, services, methodologies that are good for the planet. Some of our past entrants include these organizations. We have a media reach of over 144 million that translates into a PR value of almost 23 million rand. So winners and finalists can expect to gain huge media exposure and public interest. You get an opportunity to meet and network with South Africa's leading environmental thinkers, movers, shakers, innovators. These are some of the individuals who believe in what we're doing. So please, visit www.ecologicalawards.com to enter your entry or to nominate someone else who you believe is worthy of being called an ecological champion. The focus on sustainability and environmental awareness is becoming increasingly important. For 15 years, the Ecological Awards have celebrated South Africans who bring creative and practical solutions to some of our country's biggest environmental challenges. These initiatives shows that it is possible to make a difference while also driving economic growth. Today we speak to the founder of the Ecological Awards, David Perry Davis. David, good morning and welcome to the show. Goeiemorgen and good morning, Peter. There we go. So listen, for those who may not be familiar, what are the Ecological Awards and what inspired you to start them? Peter, the Ecological Awards came about as a result of my complete failure. You see, in the year 2000, I launched this environmental encyclopedia, A to Z of environmental issues in South Africa, because I used to believe that if you tell enough people about how we're messing up the planet, that it would change their behavior. They'd stop messing up the planet. Turns out I was wrong, because I did a sanity check after 11 years of publishing this book. 2011, I did a sanity check to see if it was working, and to my horror, I found out it's not working. It's making too many people feel depressed and powerless, which is exactly the opposite of what I wanted to achieve. So in 2011, we did a complete 180-degree turn, and we said, instead of telling people how we're messing up the planet, let's showcase successes, how people are doing good for people and profit. And that was the basis of the Ecological Awards. Showcase and share successes, how people are addressing environmental issues and benefiting themselves, the planet, and profit. Incredible. Now, this is the 15th year of the awards. How have you seen the sustainability space in South Africa evolve over this time? Peter, it's changed enormously. It used to be a corporate nice to have. And then government realized the severity of the situation. They started introducing legislation. Now it's legally binding for companies to take on sustainability. But more importantly, the smarter businesses are realizing that sustainability is not only good for business efficiency, but it actually improves profit as well. So the whole culture around sustainability has changed significantly. Yeah.
So there must be ample stories that you can share about, standout examples from the past winners that really show how innovation can make a real difference. Okay, let me start on the dirty side of things, Peter. Let's start with human urine. If this comes out of huge, big buildings in Johannesburg, etc. Imagine the volume of the stuff that comes out. But UCT invented a way to use human urine for creating construction building blocks. So instead of wasting all this pee, they're using it very efficiently. And then another dirty story about your loo. These guys invented something called the arum loo. So they copied the shape of the arum lily, so that due to the shape of the loo, they save about 40% of the water that would normally be used just by what's called biomimicry, copying nature to become more efficient. So that's on the dirty side of things. But then Kruger municipality, for example, took all their plastic waste, and instead of just throwing the stuff in to be in dumps, etc., they created a road, a highway made out of plastic. And it turns out that this thing is more efficient, it's more durable, and it's more cost effective. So Kruger municipality, thumbs up to you guys. And then Netcare, all their medical waste. Imagine all that plastic that they produce from medical waste, the tubes, the masks, all that sort of stuff. And instead of wasting it, they decided to make schoenen, school shoes for kids out of plastic. Yes. And hundreds of kids have got free shoes as a result of this plastic waste coming from Netcare. And then Green Pop, you may be familiar with this group that do the planting every year, but they designed a vertical food garden for people in townships to be able to create their own food security by growing foods vertically against their shacks. So, I mean, the diversity of innovations and things that have come about, it's so uplifting, it's inspiring. It really makes me feel good about the environment. I can hear the excitement, I can see it, I can feel it, I can share it. You mentioned that the eco-innovation is also creating jobs. So how significant, is this for South Africa's economy? Peter, it's a little bit like the Industrial Revolution. A lot of people thought, when these machines come along, that basically it's going to take away jobs. Yeah, it did take away jobs, but it created a whole lot more. And what we're seeing now is in the environmental sector, there's a lot of new technologies, new innovations. One of the leaders in that field is the National Cleaner Production Center, a part of the CSIR. And they just simply innovate so many new ways of doing things. So it's spurning new jobs and increasing what's called the green economy. So it's hard to quantify, but it's there and it's growing. Fabulous. Now, these awards are open to a wide range of entrants. Who should consider entering this year? Well, anybody who wants to see an increase in their sales would be good to enter. Anyone who wants increased media exposure, thanks to people like you, which is good for their business. Public support, we found some organizations, community organizations, when they're put on TV, suddenly the local community want to support and participate with them. It's good for, if you want to increase your own staff morale. So those are the kind of people who'd be good to enter. But particularly, as I say, if you want to increase your marketing exposure and your sales, it's good for those people to enter the awards. Listen, time is running out. Where can people go to enter and learn more about the Ecological Awards for 2026? Peter, it's a go to our website. It's www.eco-logic-awards, one word, logicawards.com. And there you can see that we've got 12 different categories, ranging from climate change, water conservation, nature conservation, innovation, fashion, eco warriors, angels. There's 12 different categories that you can enter. Go to that website, www.eco-logicawards.com.
David, thank you very much for sharing the great news, and I'm sure you're going to have a lot of entries and that we will be able to speak to you again soon. Baie dankie dat jy saam met ons gekuier het, David, en dan daag ek jou uit om elke dag volhoubaarheid in gedagte te hou en ons land skoon te hou. Ons gaan na die breek 'n bietjie buiteland toe. Bly ingeskakel want Arnold gesels net hierna met 'n man vanuit Nieu-Seeland en ek weet hulle het 'n opkomende rugby toer. Nee, hulle sien kans vir baie en ons weet ons sal natuurlik vir hulle baie goeie gasheere wees. En die belangrikste van alles is, Annie, ek dink jy moet net vir hulle sê, jy moet vir daai manne sê, al onderbreek jy hulle nou in die middel van hulle rugby oefening, hulle moet as hulle in Suid-Afrika is, goeiemôre, good morning, nie mis nie. Net soos jy, ons is nou weer terug met nog lekker nuus vir hierdie oggend. Moenie weg gaan nie, kry nog 'n koppie koffie en geniet jou tydjie saam met ons. Kom ons snap na Lettabong Lodge, jou eco-vriendelike paradys in die hart van die Waterberg. Geniet luukse safari tente, bou jaar in ons waterpark of ontspan in ons restaurant. Daar is avonture vir die hele gesin. Van wildritte tot staproetes, daar's iets vir almal. Ervaar die rustigheid van die Bosveld, net 2 uur vanaf Pretoria. Boek nou by Lettabong Lodge, waar onvergeetlike oomblikke wag. Op pad deur Suid-Afrika, Sleepover Motels is reg waar jy ons nodig het. Van Johannesburg tot Limpopo en selfs langs die Mpumalanga internasionale lughawe. Ons bied bekostigbare gerieflike kamers met gratis wifi, veilige parkering en alles wat jy nodig het vir 'n sorgvrye oornagstop. Slaap rustig en reis slim. Sleepover, jou tuiste langs die pad. Investing in anything worthwhile takes dedication. It takes patience. It takes discipline. And it takes time. At Everest Wealth, we understand that there are things you would rather spend your time doing. Everest Wealth. While you do life, we take care of business. At ProCare, we bring compassionate care right to your home. With tailor-made care packages ranging from 8, 12, 24 hours to full living services, we ensure that your comfort, dignity and well-being are always our priority. Whether you need short-term assistance or round-the-clock support, trust ProCare for reliable professional care that fits your individual needs perfectly. ProCare, where care feels like home. Sporttyd hier op Goeiemôre, good morning. Ek is Arnold Geerts. As jy nou net by ons aangesluit het, goeiemôre, good morning. Schools rugby is more than just a game. It's about a culture, a connection and building the next generation of players. And very recently, just a few weeks ago, over the Easter weekend, a team from Westlake Boys High School made the long journey from New Zealand to South Africa to experience exactly that. Joining us all the way from Auckland is rugby coach Rob Mildenhall to tell us more about the tour, the lessons learned and what this kind of international experience and exposure meant for his young group of players. He's also a former South African, and we'll talk about that. Rob, a hearty good morning to you, and thanks for going on our show. We really appreciate your time. I know that the time difference is very, very different indeed. Firstly, what do you think the boys got out of the trip to St. John's? Well, goeiemôre, Arnold. Thanks for having me on. And when you say what did the boys get out of the tour, we came with 3 very clear objectives to the tour. So the first one was to challenge our boys. And, you know, New Zealand, South Africa, you don't have to say anymore. You know, there's always going to be a challenge there. Firstly, you know, we traveled halfway around the world, time zone, all of that, altitude, and playing against some of the best teams on the planet. So, you know, with that, our boys were challenged. Secondly, we wanted to develop the culture within our school and our rugby team. And there's nothing like a good old-fashioned rugby tour, having to rely on each other to get the culture in the team right. And then we wanted our boys to come back as better rugby players. And, you know, we really did learn a lot. Each team challenged us differently, and we felt we grew massively as a squad.
Rob, you are at a huge school. When you were telling me some of the figures from a South African point of view, it's overwhelming how big your school is. Just tell our viewers about how many boys you got there and how many teachers, etc., at Westlake. Well, Arnold, we are an all-boys school on the North Shore of Auckland. We have 2,800 students in our school, so all boys, and that is high school. So in New Zealand, you have 13 years of education. So our school is year 9 to year 13. With 2,800 boys. I actually don't know the exact number of staff members, but it's over 300. So effectively, you were saying to me that the night that we spoke, there are some teachers that you'll never meet in your whole career that are on the other side of your campus. I mean, the figures are amazingly impressive. Yes. Look, it's a really big school, and the way that the schools are designed here and set up is also different. So, I'm in the physical education department, so you'll spend a lot of time there with your own physical education staff, and yeah, sometimes there are people that you do miss. It's such a big place. Rob, I'm also interested to hear you are a former South African and, of course, obviously lekker to be home for a little while as it was or as it is. But for you in the 10 years that you've been away, have you seen a difference between the schoolboy rugby that you saw played this time as compared to when you were still living in South Africa before you immigrated? Look, it's a very good question, that. I do think the game has become more and more professional. Looking at the schoolboy outfits, they're pretty much semi-professional units that are running there in South Africa. And, in terms of, if you look at the strength and conditioning that the boys have, the skill level that they play with, and yeah, just in terms of the coaching and that they're getting, I would say it has gotten better. But I would imagine that's the case pretty much everywhere in the world. As the game has become more and more professional, that trickles down to the lower levels of the game, and naturally you have this development at those levels. I'm also very interested, and again referring to when we saw each other, you've got some very interesting theories about why New Zealand rugby, right at the top there at All Blacks level, is where it is. Would you like to share that with us, please? Oh, look, I think firstly, Kiwis have this can-do attitude. They're really tough people outdoors. One of the reasons we chose to immigrate is they very much like South Africans. Love the outdoor life and that, and getting stuck in. New Zealand is also a small country. There's only 5 million people here. So I would imagine that's probably less than what Cape Town is as a whole city. And within that, you have a limited amount of talent. And one of the things that you do have to do is you have to develop your talent. You can't just move on to the next player. And New Zealand rugby has been very, very good at getting its systems in place. They've got that triangle system sort of tiered down. Everything filters towards the All Blacks. And with that, they've spent a lot of time developing coaches and a lot of time developing players. And, you add those things together and it leads to good sportsmen. Rob, your thoughts on St. John's? Obviously, it is a school with a very, very long history, and I always go there and think to myself, it's almost hallowed ground in some ways, isn't it? Oh, it's such an amazing school. The facilities there are just unbelievable. Those stone buildings, beautiful rugby field, that almost cathedral that you play in. It's a superb place to be in, and we really loved our time there at the school. From a schoolboy rugby point of view in New Zealand, are your thoughts that it's on the right track? What are your thoughts now that you're able to quantify it with what's happening here at the southern tip of Africa? Yes, look, I think, professionalism has brought a change to rugby. It's no longer an amateur game, and people want to play the game to make money from it and to get into top teams. And that has changed around the world, and it's fundamentally changed things. So when you say, is New Zealand rugby on the right track? The schoolboy system everywhere is the same. You do have this big emphasis on performance, and schools place a lot of value thereupon. And there's good structures and that in place. And so I do think that New Zealand rugby is in a good spot.
You hit one or two of the bigger teams for sixes, to use a cricket term, when you were here. I want you to explain to our viewers what that was like once you'd pulled off those wins for the team. Oh, look, we were really, really happy. You know, we had a really young squad heading to South Africa, and part of it was around development. So in terms of, getting results, it was really pleasing. And the way that the boys developed, I think for me, that was the big thing. You know, we have a certain way that we want to play at Westlake, and I hope that came across. I hope people really enjoyed our style and our pattern. We want a high tempo, high skill game with all our boys involved. And I think we were able to do that. And then, just as an example, against Monument, we missed all of our kickoffs, and we had that sorted for the next game. And so the pleasing thing, I think, as an educator and as a rugby coach, is just to see young men growing and developing and being the best versions of themselves. So that was really, really pleasing for us. Just before we let you go, is there something that you learned from watching the teams that you played against and in general on the field? Yes, very, very much so. From Monument, I think one of our big takeaways was how they used the kickoff as an attacking weapon. Their first five was unbelievable. He had it on a dime, kicked it a mile high in the air, and they got a lot out of that. It got them a lot of entries into our 22. Then when we played Welkom, they just were unrelenting, and particularly their pace of the eighth man off the back of the scrum, and we had to learn some lessons in defending that. And then with Rob, I'm afraid our time has caught up with us. I have to cut you short there. I hate to do that. But unfortunately, dis die enigste tyd wat ons het vir sport, maar bly ingeskakel. Elsa het gister met Chantal Hall gepraat. Reg om die toekoms in te ry. Kom ons rol in 'n wêreld van pret, avontuur, vryheid en innovasie. Saam met jou getroue vennoot iGlide. Ontdek die opwinding van elektriese mobiliteit. Of jy nou die strate wil verken of speeltyd opkikker, ons het die perfekte produk vir elke avontuur. Ons bied 'n wye reeks vir jonk en oud met top naverkope diens. Hoekom wag om die rit van jou lewe te ervaar? Gee aan jou avontuur en drome vlerke. Besoek ons by www.iglide.co.za. Live in the moment, not in the worry, with comprehensive cover for true peace of mind. Santam, this is freedom. Investing in anything worthwhile takes dedication. It takes patience. It takes discipline. And it takes time. At Everest Wealth, we understand that there are things you would rather spend your time doing. Everest Wealth, while you do life, we take care of business. AC/DC Express. Everything electrical. Vir die eerste keer is daar medikasie beskikbaar wat die genetiese toestand akondroplasie of dwerggroei op selvlak pak en werklike verskil kan maak aan kinders se lewens. Die stigter van Frederick's Growth Fund, Chantal Hall, is hier en ons gesels oor haar besonderse storie van 'n ma se liefde wat in aksie verander het en 'n missie wat nou hoop bring aan talle ander gesinne. Goeiemôre, good morning en hartlik welkom Chantal. Goeiemôre, dankie vir die geleentheid. Goed, nou baie mense verstaan nie noodwendig wat akondroplasie is nie. So kan jy dit dalk net vir ons
So 'n bietjie meer eenvoudig verduidelik. In algemene terme is dit dwergisme, dwerggroei. Maar ek dink die groot fout wat mense maak is hulle dink dis net kort bene en kort armpies en alles wat klein en cute is. Daar steek baie mediese nagevolge in terme van die vertraagde beengroei wat nogals ernstig is vir die kinders. Ja. En ek vind ook dat daar min inligting beskikbaar is of maklike verstaanbare inligting beskikbaar is, behalwe nou die mediese joernale wat dit duidelik maak vir wanneer ouers 'n diagnose kry in terme van 'n kind met dwerggroei. Hierdie mense se kortdode ouderdom gaan tot en met die ouderdom van 5. So ons kyk na sentrale slaapapnee as gevolg van stenose op die breinstam. So daar's baie mediese komplikasies wat ek self nie van geweet het voordat ons Frederik se diagnose gekry het nie. Sure. Nou, daar is nou vir die eerste keer medikasie wat hierdie toestand op 'n genetiese vlak pak, as 'n mens dit so kan stel. Hoe groot is so 'n deurbraak regtig? Weet jy, ons het net nou die dag 'n geleentheid gehad om op 'n radioprogram te wees. My suster was saam en sy het vir my gesê, "Gaan nie hierdie space nerd ding doen nie." En toe sê ek, weet jy, dis so groot soos Artemis 2. Want dis die eerste keer in menslike geskiedenis wat daar medisyne is vir hierdie kondisie. Tot en met dan was daar regtig nie iets wat op geen vlak die probleem gaan oplos het nie. Ja. So ek sê ook, omdat dit 'n skaars genetiese kondisie is, kry dit nie die traksie wat dit verdien nie. Ek meen, as jy dink jy kry medikasie vir blindheid, dit sal baie meer aandag trek. Maar ja, dit is besonder in die geskiedenis van tyd. Ek dink hulle het eers kon vasstel wat die geenprobleem was in 1996 en nou trek ons al in November 2021 was die eerste medikasie ge-FDA vir die kondisie en nou einde Februarie die tweede farmaseutiese company hulle medisyne geregistreer en dan is daar nog 3 ander wat pipeline produkte het en dis fenomenaal as jy dink wat dit vir hierdie kinders gun as hulle toegang tot die medikasie kan kry. So, hoekom sê is tyd so krities wanneer dit kom by iets soos behandeling? Elke dag. Kinders groei, ek meen Frederik groei nou 'n bietjie stadiger, maar die geleentheid van geboorte tot 5, sal ek sê, groei hulle nogals redelik vinnig. So, hoe vroeër jy met die medikasie kan begin, hoe minder gaan die beenkomplikasie wees op die liggaam. So, die langtermynprobleme, so ek sê altyd, ek is baie lief vir my kind, hy kan kort en klein wees vir die res van sy lewe. Maar my bekommernis is die stenose op die rugstram. En dit raak erger hier van 9 af ouer. So hoe vroeër jy daai medikasie kan neem, kan jy seker maak dat die rugwervel se vernouing dan vermy kan word. So dit is my grootste bekommernis. En dan natuurlik ook bietjie meer mobiliteit, langer arms, jy kan meer deure oopmaak, jy weet selfs net soos om badkamer toe gaan, persoonlike higiëne meer effektief te kan hanteer as wat hulle tans kan met die korter armpies. Goed, nou, jy is van mening dat elke dag sonder medikasie 'n verlore geleentheid is. Wat beteken dit prakties vir kinders? Prakties beteken dit, as ek vandag, en ons het goeie nuus gehad, ons het nou in 2023 kwotasie gehad vir R6 miljoen vir 'n jaarsbehandeling. Dis baie geld. Maar soos ek ook sê, as dit die Here se wil is dit nie eintlik min, is dit eintlik min as dit sy wil is om dit te kry. Maar die pryse het onlangs afgegaan na 3.6 miljoen toe. So as ek vandag 3.6 miljoen gehad het, het ek onmiddellik my kind op behandeling gesit. Daar is ten minste 3-4 ander kindertjies waarvan ons weet wat ook die kondisie het wat belangstel in die medikasie. En dan geleidelik soos 'n mens meer inligting kan uitstuur, want daar's nie baie inligting oor die kondisie beskikbaar in Suid-Afrika deur Suid-Afrikaanse kundiges nie. Meeste van hierdie inligting sit oor see. So in kort, as ek vandag vir my kind die medikasie kan gee, sal dit die beste ding wees wat met my kon gebeur het kort na sy geboorte. En die mense is seker ook nou nie altyd dadelik bewus nie, so wanneer het julle uitgevind van Frederik se diagnose en hoe het dit julle as gesin beïnvloed? Weet jy, ek gaan vir jou sê, ons het baie goeie dokter in Pietersburg, dokter Kamfer. Hy het op week 30 het ons die diagnose gekry. Dit was nie noodwendig 'n goeie diagnose nie. Ons het 'n neonatale spesialis gaan sien en die diagnose was baie sleg. Die een wat ons eintlik wou sien was op verlof en dan die 2 weke van die oorspronklike diagnose tot die tweede opinie was 2 verskriklike moeilike weke vir my en my man, want die diagnose was baie sleg. So op 30 weke se swangerskap het Dr. Nerina Du Plessis by Kloof Hospitaal vir ons gesê daar is niks fout met ons baba nie. Hy dwerggroei, alles is normaal. Ons hoef nie bekommerd te wees oor stilgeboorte of gesondheidsafwykings nie. So ons is toe nou redelik geseënd, maar ja, met swangerskap en dit was toe net daai November nes die eerste medisyne geregistreer was in Amerika. So ja, het was 'n lang pad, het was nie lekker nie en dan die ding ook, ek dink wat baie mense vergeet is, jy gaan Google
En dis die grootste fout wat enigiemand kan doen, veral dat dit is 'n skaars kondisie. Mense verstaan nie noodwendig hoe dit werk nie en die mediese komplikasies is regtig skrikwekkend. Ja. So ja, en dis ook hoekom die fonds daar is. Daar is jy spesifieke inligting vir ouers as hulle die diagnose kry om nie te hoef te gaan grou nie, om nie Little People of America te hoef te gaan kontak. Jy weet, ons is baie geseën met professor Annie by die Universiteit van Pretoria, sy het ons vreeslik mooi gedra. Ook in kontak gesit met ons baie spesiale mediese span wat so mooi na Frederik kyk. Maar daai eerste slag, die diagnose, is seker by ver die ergste vir enige ouer, want almal wil net 'n normale, gesonde kind hê. So, maar ja, dit is ook een van die groot redes waarom hierdie fonds daar is. Dis ons inligting en dan is dit ook 'n bron vir donasies, mense se bydrae, dat mense dit moontlik kan maak om Frederik en sy maatjies te kan help om toegang te kry tot die medikasie. Frederick's Growth Fund. Ja. Terwyl jy net daarna verwys, wil ek ook vir jou vra, wat het julle laat besluit dat julle ander mense ook wil help? Weet jy, die feit dat ek so alleen gevoel het, dit was erg. Dit was ek en my man en almal is lief en almal ondersteun, maar niemand verstaan regtig nie. Daar is baie mediese inligting wat jy nie verstaan nie. En dan dink ek ook myself, ek sê ook, ek wens ek was die mamma toe wie ek nou was, want dit sou my hele proses van mamma wees, angs, slaaplose aande, wakker lê en luister of my kind asemhaal, soveel makliker gemaak het om dit te kan verstaan. Anita is 'n goeie vriendin vir my, sy's Bismarck se ma en sy kon my help met goeders, maar nog steeds, jy weet, om alleen die diagnose te kry en net 'n ander ma se verwysingspunt te hê, is al klaar so 'n troos. En as 'n mens dit vir 'n ander ouer kan wees, sal ek dink al klaar groot aanwins wees. Net vinnig, is daar 'n webtuiste waar mense meer inligting in die hande kan kry en wat is dit? Ja, ons het 'n landing page op die oomblik, ons baan hom. Dit is www.fgfnpo.org en dit is die landing page wat daarop is 'n donasieknoppie vir mense wat donasies wil maak en kan maak. Ons waardeer dit. En dan as jy verder afgaan is daar 'n parents information page. Dit is 'n kort verwerking van 'n vreeslike lang mediese joernaal. Die link daarvan is ook daaraan. En dan wat hierdie kinders spesifiek maak is jy kan nie, en dis wat die neonatale spesialis verkeerd gedoen het, groeipatrone op 'n normale kind se groei kaart plot nie. So die groeikaart is spesifiek tot die kinders is ook beskikbaar en dit help ouers ook om net soveel beter asem te kan haal. Ek onthou die dokter het hom geplot en hy het buite 'n A4 velletjie geval. So dit was nou nogals 'n ding. So ja, dit is fgfnpo.org. So ons is nou onlangs, seker nou ons tweede week wat hy nou al aktief is. Chantal, dankie dat jy julle storie met ons deel. Dit is so inspirerend en ons hou dit met groot belangstelling dop. Ek dink dit is belangrik om bewusmaking te skep. So ek is seker van almal sal betrokke raak wat vanoggend ingeskakel is. Baie dankie. Dankie. Goed, jy kan ingeskakel bly. Ons is net hierna weer terug. Dink aan jou inkomste as hierdie skapie se wol en hierdie skeermes. As jou huisverband, karskuld en na stygende lewenskoste afkom, bly daar nie veel oor nie. Jy kan nie 'n skaap verder as die vel skeer nie. Moenie dat skuld jou keel afsny nie. Kontak Skuldhulp vandag en ons sal namens jou met jou krediteure onderhandel om jou bates en waardigheid te beskerm. Skuldhulp, Afrikaans, regverdig, professioneel. Kom ons snap na Lettabong Lodge, jou eco-vriendelike paradys in die hart van die Waterberg. Geniet luukse safari tente, bou jaar in ons waterpark of ontspan in ons restaurant. Daar is avonture vir die hele gesin. Van wildritte tot staproetes, daar's iets vir almal. Ervaar die rustigheid van die Bosveld, net 2 uur vanaf Pretoria. Boek nou by Lettabong Lodge, waar onvergeetlike oomblikke wag. Om 'n voertuig te finansier kom met baie voorwaardes, maar Refinance 'n Car bied motorfinansiering met voordele. Het jy vasgeteken op 'n hoë rentekoers? Wil jy die terme van jou lening herstruktureer? Wil jy geld teen die boekwaarde van jou voertuig leen? Of kort jy finansiering op die koop van 'n privaat voertuig? Refinance 'n Car het 'n oplossing vir jou. Refinance 'n Car, motorfinansiering met voordele. Avontuur wag daar buite. Nuwe ervarings. Natuurskoon.
en vuil voete. Kuier om die kampvuur. Deel visvangstories en selfs 'n paar spookstories. Tentco, jou volgende avontuur begin by ons. Hy is bekend daarvoor dat hy klassieke Afrikaanse treffers 'n splinter nuwe lewe gee op die dansvloer. En nou is hy terug met nog 'n energieke remix wat beslis mense gaan laat beweeg. Vandag gesels ons met sensasie oor sy nuutste weergawe van 'n baie bekende treffer wat hy ons bietjie meer later van gaan vertel. My vriend, goeiemôre en baie welkom hier by ons. Môre Pieter, lekker om weer hier te wees. Jy's nie bang om die ou musieke letterlik uit die rak te gaan haal, af te stof en te besluit nou gaan ek hom 'n bietjie my sensasie gee nie. Ja, ek geniet dit baie. Ek is baie lief vir die ou musiek, die goue oues en dis my eintlik 'n voorreg, ek sê altyd om aan hierdie musiek te kan werk. Want julle moet weer die mense pas dit baie mooi op. So ou moet ook maar versigtig wees wat jy daarmee maak. Ja. Maar ja, ek soek maar hierso vandag om julle kennis 'n bietjie te toets oor die goue oues. O, jy sien, met 'n paar wat ons dalk nog nie gehoor het van jou kant af nie. Nee, meeste oorspronklik is, so ons gaan maar toets tussen jou en Elsa, wie ken hulle goue oues die beste. Sê net gou vir my, die goue oues al klaar, vat 'n ou net weer terug, jy weet, in die nostalgie wat hy het, en ek dink nou met die sensasie remix wat jy nou so byvoeg, is dit half die twee wêrelde wat bymekaar uitkom, die ou en die nuwe wêreld, né? Ja. En hoekom dink jy is dit so suksesvol vir mense? Hoekom geniet mense dit so baie? Ek dink is maar om dit voor te stel aan die nuwe generasie en dis maar daai nostalgie terug te bring in die ou mense wat daarna geluister het. Ek meen, as jy na 'n ou song luister, dan vat dit jou altyd terug na 'n plek of 'n geleentheid wat jy vinnig kan onthou. So 'n wonderlike ding wat musiek eintlik kan doen aan 'n mens, om ou terug te vat. So dis maar moeilik baie keer om die ouer generasie en die nuwe generasie gelukkig te hou. Ja. En jy kan dit ook nou nie te veel stamp gaan gee. Ja. Jy weet, laat die ouer generasie dit nou nie goedkeur nie. Kwaad raak. So ja, jy moet maar albei tevrede hou. Ja, kyk, ouma en oupa wil nog haar jippies 'n bietjie gooi hierdie kant, jy weet, en terugdink. Maar jy's net so suksesvol in die Engelse mark en goeders. Is dit vir jou tussen Afrikaans en Engelse musiek, is dit dieselfde tipe van formule wat jy volg of benader uit die twee verskillende tale anders? Nee, is eintlik maar dieselfde. Soos ek sal sê, elektroniese dansmusiek is baie populêr vandag. Dit is een van die vinnigste groeiende, populairste musiek daar buite. So ek dink baie mense vind al reeds aanklank op dit. Dit maak dit nie te moeilik nie en dit is eintlik 'n eenvoudige formule wat 'n ou moet volg. So dit is maar van die Engels oorgedra in die Afrikaans en dit werk alright, sal ek sê. Luister, ek wil net gou ook vir jou vra, AIKI, is dit 'n ding wat jy ook maar gebruik of bly jy weg daarvan af? Dis jou kraft. Ek moet sê ek was so 'n bietjie gekant daarteen, want ek het al baie ure agter 'n rekenaarskerm gesit om myself te leer en te kom waar ek is en is 'n lang tyd en om te dink jy spandeer so baie tyd aan iets en iets vervang dit so vinnig en maklik. So tot een van my vriende vir my gesê, ja, maar gebruik dit. Jy weet, jy moet oop wees daarvoor en dalk kan dit jou produksiewerk verbeter. So ek sal sê ek gebruik dit al reeds en ek het al baie ure daarop gesit, maar nie laat ek die hele, sal ek sê, wat hy bied gebruik soos wat dit is nie. Ek sal stukkies uithaal wat ek eintlik wil hê en dan maar inkorporeer in my eie musiek in. En so leer jy hom dan nou weer aan die ander kant. Baie dankie. Luister hierdie nuwe liedjie waarmee ons gaan verras bietjie later. Waar sal ons hom te hore kan kry? Hy kom Vrydag uit. Ek is baie opgewonde. Dit is 'n ou treffer. Dit is van 'n gewilde TV-reeks, sal ek sê in die laat 80s, vroeë 90s. Ek glo die mense sal vir Bruce Beyers onthou. Ja. Van Agter elke man en vir Anstini. Ons moes ongelukkig het ons saam besluit om Anstini se stemme uit te haal. Ja. Sy's rukkie terug oorlede. En is maar net uit respek het ons besluit. Dit is 'n ikoniese stukkie van die liedjie, maar as mense dalk later vra maar waar's Anstini? Dis maar net uit respek wat ons besluit het saam om haar eerder uit te haal. Gelos, laat sy 'n bietjie rus. Nou luister, ons gaan 'n speletjie speel. Ek wil dit jy laas nie alleen doen nie, want nog een van jou groot fans, Elsa, het gesê ek mag dit nie alleen doen nie. So terwyl jy jouself daar reg kry, Elsa, kom staan jy hier by my. Laat ons sien wat DJ Sensasie vir ons vandag gaan opdis. Luister, jy het verkeerd gepraat. Ek is sy grootste fan. Is jy sy grootste fan? Hy het al soveel moeite vir my gedoen hierdie man, hoor. So ja, ons gaan julle
kennis 'n bietjie toets, Ja. amper soos 'n noot vir noot speletjie. Okay. Ek gaan 'n inleiding speel van ou musiek, dis oorspronklik, dis nie my remixes nie. Ja. En ek gaan net so 5 sekondes en dan wie eerste sy hand opsteek, kan die geleentheid kry om die antwoord te gee en ons kyk op die einde wie kan die meeste reg hê. So ons probeer vinnig daardeur hardloop om te kyk hoeveel ons kan gedoen kry. Die onregverdigheid van my altyd is, ek is 'n musikant en ek's in die bedryf, maar as dit by speletjies soos hierdie kom, dan slat ek blanks, maar okay, gat ons. Al die pressure op jou, Pieter. Ja. Okay, gaan die eerste ene, Pieter. Elke aand langs die groen koringlande. Pragtig. As hy Pieter 1, hier kom nog ene. Jy het my met die ene. Cora Marie. Ek het geen idee Se nie. leidraad, een van Cora Marie se liedjies. Ek gaan maar raai gee haar 'n roos, maar dis nie hy nie. Mama Leo nie. Ag nee man. nie. Luister, hulle het nie vir my gesê dat hy nie sy remixes gaan speel. Ja, maar hy kom altyd met 'n surprise. Pieter 1, Elsa. Dis dans van Janita Klaas. Hoe dan nou anders? Dis hy. Alright, die kom nog ene. Dis Blaze Bridges. Ruiter van die wyntjie. Dis Ons half deel hy half. punt. Daar sê. Okay, is deel hy punt. Volgende enetjie. Almal van ons weer vry. Rykie beentjie. Kriketjies in Kamp Disseland. Dis sy. Okay, 1 punt op, 2,5. 2,5, 1,5. Kom ons maak dit maar 2-1. 2-1. Ja. Alright, hier kom nog ene. Onder wat sê die res van die mense? Hoe gaan dit met jou daar by die huis? Dit was gelyk. Dit was gelyk. Die tema liedjie van Ladies First. Tema liedjie van Egoli. Sy. Okay, 3-1, damn it. Alright. Hier kom nog enetjie. Elsa is reg. Jy sien, jy begin dit val. Waar lê die punte nou? Nee, dis nou al 4-1. Hey Elsa, baie dankie dat jy ons gejoin het. Okay, hier kom een vir jou, Pieter. Pieter, hierdie een moet jy ken. Oei, van die suburbs. Daar sê. Maar Elsa het eerste hand opgesteek. Ja. Laaste enetjie dalk. Okay, maar raai wie is ons wenner? Ek wil jou nooit weer sien. Dis sy. Hallo Pieter, Andrei Swarts. Dankie. Ek wil jou nooit weer sien. Maar ons wil jou graag weer sien man. Yesterday. En dis vir my so lekker. Hoe begin jy met die proses? Is dit vir jou jy kies die ou liedjie en dan begin die harde werk. Is nogal interessant, nê, want jy moet hom intrek en jy moet seker nou maar jou beat soek en dan Ek dink dit vat die langste om dit in 'n vaste tempo in te trek, want die ou musiek was nie in 'n vaste tempo opgeneem nie. Was met 'n metronoom opgeneem en jy moes nou maar tyd gehou het met 'n stokkie wat geklik het. Ja. Maar vandag met digitaal moet jy alles presies in tyd trek en net daai proses om elke liewe stukkie drom of stem soos self in tyd te gaan trek, nie outomaties nie wat jy met die hand moet gaan doen. Dit vat selfs baie lank. Wat se liedjies sal jy graag wil hoor? Oh. Ag, altyd. Nie vandag nie. Alles wat hy al gedoen het. Alles van Janita. Alles van Janita. Okay. So die volgende een wat jy moet doen is Rolbos. Rolbos. Kan dalk werk. Nou ja, baie dankie dat jy by ons kom inloer het Elsa, baie dankie dat jy my alweer gewen het en ek wil net sê jong, hierdie man maak lekker musiek, gaan vol kry sy musieke op jou platforms want ons gaan nou uitspeel met sy nuwe enetjie wat jy ook eersdaags kan hoor van ons almal hier by Goeiemôre, Good Morning. Dankie aan DJ Sensasie, hoop jy het 'n lekker dag. Sien jou môreoggend. Speel hom. Jan Bon, so baksteenhuis.